my Afrikaanse Christen vriende en welkom terug hier by my YouTube kanaal. Ek is Dr. Ferdy Mulder en ek het 'n passie om Christene wat oorweldig is deur die liberale of kritiese teologie by te staan en toe te rus in hierdie komplekse postmoderne tyd waarin ons lewe. Daar's 'n beroering in die NG Kerk die afgelope paar dae. My vriende laat weet vir my dat die algemene sinode se kantoor het namens al die sinodes by die regering nou oofisieel aansoek gedoen vir burgerlike verbintenisse sonder dat predikante en ringe en sinodes geken was in die saak. En daar's ouens wat nou verklaringe en petisies het en daar's ouens wat rooi ligte op hulle kerkgeboue gaan sit en in 'n hierse skrywe van Morletta wat byvoorbeeld praat van dat alle predikante is nou daardeur gekompromitteer en allerlei aksies en dinge wat nou aan die gang is. Nou, Paulus sê vir Timoteus in 1 Timoteus 2, 'n dienaar van die Here moenie risie maak nie, inteendeel, hy moet vriendelik wees teenoor almal, bekwaam om ander te leer en iemand wat onreg kan verdra. Nou, is ons nie besig om nou risie te veroorsaak deur nou protes aan te teken en op te staan teen hierdie dwalinge nie. Ek gaan 'n paar tekste vandag met ons deel, maar ek wil net eers julle so 'n bietjie lus maak en sê ek gaan vandag afsluit in hierdie hele gesprek met hierdie professor van die NG Kerk. Hy was 'n beroemde professor by Stellenbosch, professor Willie Jonker. En ons gaan bietjie leer by wat hy vir ons te sê het oor Romeine 1 en Romeine 16, wat in hierdie hele debat baie, baie belangrik is. Nou, ek wil vandag so 'n bietjie iets anders doen. Ek wil met julle 'n klompie tekste deel wat baie ongemaklik is vir behoudende Christene in hierdie verskriklike moeilike situasie waarin julle nou is. Klomp ouens het strategieë en planne hoe ons gaan doleer en verskillende maniere hoe ons hierdie ding gaan hanteer. Maar ek dink daar's 'n baie belangriker Bybelse waarheid wat Paulus en Johannes en Jesus vir ons leer wat in so 'n tyd soos hierdie, met hierdie soort van ontkenning van die hart van die evangelie en die morele voorskrifte van die Bybel geld. En dit gaan oor om onsself los te maak van hulle wat hierdie lewenstyl en die evangelie op hierdie manier ontken. So, dieselfde Paulus wat sê moenie risie maak nie, is dieselfde Paulus wat dan nou raad gee oor hoe moet jy optree wanneer hierdie dwalinge oorneem in 'n kerk. So dit is waarop ek vandag wil fokus, gaan 'n klompie tekste met julle deel en dan gaan ek afsluit met professor Willie Jonker. So kom ons lees 'n paar tekste. 1 Korintiërs 5, weet julle in vers 9 waar Paulus skrywe oor 'n jongman wat met sy stiefma 'n seksuele verhouding aangehaat het en dan skryf hy vir hulle en sê in die vorige brief het ek aan julle geskryf om nie met mense om te gaan wat in onsedelikheid leef nie. Daarmee het ek glad nie die onsedelikes in die wêreld bedoel nie. Dan sê Paulus ons kan nie meer uit die wêreld gaan nie, maar hy bedoel mense wat sê dat hulle gelowiges is, wat in hierdie lewenswyse lewe en wandel. En wat sê Paulus daar? Hy sê met so iemand moet julle nie eens saam eet nie. Dit beteken moenie saam met hierdie ouens op 'n sinode wees wat in hierdie lewenswyse lewe nie. En dan weet ons mos in 1 Korintiërs 6 noem Paulus dan die verskillende soorte sondes en dit sluit in dronkenskap, gierigheid, ouens wat die heeltyd steel en besigheid, maar ook ouens wat homoseksualiteit beoefen. En dan sê hy hulle sal nie die koninkryk van die Here beerwe nie. So dit sluit hulle almal in om nie met daardie mense saam te verkeer en eet nie. Dis 1 Korintiërs. Kom ons gaan na Efesiërs 5, die boek van kerkeenheid en omgee en broederlike liefde. In daai selfde boek, Efesiërs, sê Paulus in hoofstuk 5 vers 6 en 7. Moenie dat iemand julle met allerlei onwaarhede mislei nie, want daardeur kom die straf van God oor die mense wat aan hom ongehoorsaam is. En hoor nou mooi wat sê Paulus dan. Met sulke mense moet julle saam sinodes hou. Is dit wat hy sê? Nee. Hy sê, met sulke mense moet julle niks te doen hê nie. Gelowiges wat binne in hierdie lewensstyl lewe, moet julle nie saam in 'n ongelyke juk wees nie. Dis Efesiërs 5.
Kom ons gaan dan terug na 1 Timoteus toe waar ons ons vroeger gesê het, Paulus sê, jy moet nie 'n risiemaker wees nie. Kom ons lees wat sê hy daar in 1 Timoteus 1 en hoofstuk 6. In 1 Timoteus 1 is die gesonde leer baie belangrik vir Paulus. En dan noem hy ook daar hierdie sondes, dronkenskap, gierigaars, maar ook mense wat homoseksualiteit beoefen, as hierdie sondes wat van die gesonde leer al weggestap het. Hoofstuk 6 vers 3, hoor mooi wat sê Paulus hier vir ons. As iemand 'n ander leer verkondig en nie hou by die gesonde woorde van ons Here Jesus Christus en by die leer van ons godsdienst nie, is hy verwaand en hy weet niks nie. En hulle is betrokke by voortdurende risie en mense wat verstandelik verward is en hulle mense van die waarheid beroof. Nou 6 vers 11, hoor wat sê hy, maar jy, man van God, moet van hierdie dinge af wegvlug. Jy moet jouself losmaak daarvan. Jy moet wegvlug van hierdie lewenstyle en hierdie ongesonde leer. Kom ons gaan verder na 2 Timoteus 2 vers 16. Hier gaan het oor die opstanding van Jesus, die liggaamlike opstanding. Onthou julle 'n klompie jare terug in die NG Kerk, NG professore wat die liggaamlike opstanding van Jesus ontken het en die nuwe hervormers wou inbring. En hier sê Paulus, maar die onheilige en sinlose praatjies moet jy vermy, want die wat dit versprei sal nog verder in goddeloosheid verval en hulle woorde sal voortvreet soos kanker. En dan noem Paulus hulle op die naam. Dieselfde Paulus wat sê, moenie risie veroorsaak nie. Hier sê hy, Hymenius en Philetus het gesê die opstanding het al klaar plaasgevind en meeste kommentare sê hulle die liggaamlike opstanding in die toekoms het hulle ontken. En hulle sê dit het nou klaar plaasgevind. Daarmee, hoor nou wat sê Paulus, daarmee wat gebeur wat? Vernietig hulle die geloof van sommige. Hoeveel Christene ken jy wat sy geloof vernietig geraak het? Deur al hierdie leerdwaling en dinge wat in die kerk geakkommodeer was oor 'n lang tyd. Bietjie verder aan in 2 Timoteus 3 vers 1, hoor nou mooi wat sê Paulus vir ons. Dit moet julle weet, in die laaste dae sal daar swaar tye kom. Vriende, ons gaan swaar tye belewe. Die mense sal selfsugtig wees en dan wys hy 'n hele lys van dinge en dan sê hy, hulle sal eerder liefde vir genot as liefde vir God hê. Hulle sal nog die uiterlike skyn van die godsdienst hê, maar die krag van die godsdienst sal hulle nie ken nie. Die gebede sal dieselfde klink, hulle sal nog steeds mooi praat, ja broer, ja sister, hulle sal praat met vrede, lewende benaderings, maar die krag van die godsdienst sal weg wees. Nou wat sê Paulus vir Timoteus hierso? Hy sê, bly weg van sulke mense af. Net weer, dis nie die ongelowiges nie, dis nie die wêreld wat ons moet beaarbei vir die Here Jesus nie, dis mense binne die kerk wat hierdie liberale standpunte wil akkommodeer. Paulus sê, bly weg van hulle af. 2 Timoteus 3. Nou goed, voordat ons by Romeine kom en professor Willie Jonker, kom ons doen net dan 2 Johannes ook. In 2 Johannes gaan dit ook oor die liefde van die Here, om te gee en uit te reik na ander. Maar dan sê hy ook, as iemand na julle kom wat die inkarnasie, die menswording, die twee nature van Christus ontken, ouens wat die maagdelike verwekking van Jesus ontken, wat moet gebeur? Hy sê, as iemand na julle toe kom, wat 'n ander leer bring, dis nou ons wat sê, hulle is broeders in die Here Jesus, moet julle hom nie in julle huise ontvang nie, en hom selfs nie groet nie. Want wie hom groet, en dis nou belangrik, is saam skuldig aan die kwaad wat hy doen. Nou goed, so kom ons sluit af met professor Willie Jonker. Hy was professor in Stellenbosch gewees, hy het in Nederland gepromoveer en klas gegee vir 'n paar jaar voordat hy Stellenbosch toe is. En hy het 'n kommentaar geskrywe op die boek Romeine. Nou, net die agtergrond oor hoofstuk 1. Hoofstuk 1 handel dan oor die ongelowiges in vers 18 en so paar tekste, net om dit agtergrond te gee, God openbaar vanuit die hemel sy toorn oor al die goddeloosheid en ongeregtigheid van die mense wat die waarheid deur hulle ongeregtigheid probeer onderdruk het. Bietjie later, hulle gee voor dat hulle verstandig is, maar hulle is dwaas. Dit is hulle wat die waarheid van God verruil vir die leuen.
In vers 32, hulle is mense wat die verordening van God ken, dat die wat sulke dinge doen, die dood verdien, en toch doen hulle nie net self hierdie dinge nie, maar hulle vind het ook goed, as ander dit doen. Wat sê Prof. Willie Jonker hieroor? Hy sê, waar die liefde tot God nie bestaan nie, verword ook die onderlinge liefde tussen die mense. Die seksuele perversiteite is vooral een openbaring van die vervanging van die natuurlijke liefde door die teennatuurlijke. Paulus noem hier die homoseksualiteit bij vrouwen en mans als uiterste voorbeeld van die verwording van die natuurlijke medemenselijkheid. In die oorgegevenheid aan hulle skandelike luste, wat toch geen bevrediging kan vind nie, en die morele en geestelike gevolge daarvan, ontvang die heidene in hulle self die noodwendige vergelding van hulle dwaling. Die dwaling waarvan hier sprake is, is die godsdienstige dwaling vanaf vers 18 en verder. Nou, hoe sluit Prof. Willie Jonker dan nou Romeine af, as hy dan nou praat waar Paulus dan nou afsluit, en in hoofstuk 16 vers 17 en verder oor die dwaarleraars praat, en dit sluit dan nou in die mense wat hier die dinge propageer, in hoofstuk 2 en sovoorts. Nou, wat die tekst sê is die volgende, Romeine 16 vers 17 en 18, pas op vir die wat verdeeldheid veroorsaak, en die mense afvallig maak van die leer wat jylle ontvang het. Bly weg van hulle af. Sulke mense dien nie Christus ons Here nie, maar hulle eie drifte en drange, en met al hulle mooi praatjies en vleitaal mislei hulle die liggelowige mense. Dis wat Paulus sê. Kom ons hoor wat sê professor Willie Jonker. Hy sê, die tweedrag en aanstoot in hierdie tekst, waarteen Paulus so skerp waarsku, hang saam met die aantasting van die gesonde leer. Daarom moet dit skerp afgewys word. Die aanstoot is letterlik hulle struikel daaroor, die gelowiges wat liggelowig is. Wie die leer vermink, maak dat gemeentelede oor struikelblokke val, en nie in die weg van die ware geloof volhard nie. En dan sluit hy af, wat bedoel Paulus met die woord vermy hulle? En dis die woorde, glo ek, van professor Willie Jonker aan bekommerde NG kerklidmate vandag. Prof. Willie Jonker sê, verbreek die gemeenskap met hulle. My vrienden, julle kan het self kom lees op bladsy 203 in die brief aan die Romeine, bewerk deur professor Dr. Willie Jonker. My vrienden, mag die Heere vir jou en my genade gee, mag ons vol hart in die woord, in die gesag van die skrif, met liefde, weet dat ons allemaal sondaars is, nie een van ons verdien Godse genade, nie allemaal is ver van God en verdien Godse oordeel, maar het is op grond van die plaasvervangende soendoodoffer van Jesus Christus, dat ons met God versoen is. Mag die Heere jou genade gee vandag, mag die Heere jou versterk in die geloof. Baie, baie dankie dat jy saam geluister het vandag, en stuur asseblief kommentaar, en stuur het aan vriende, wat hierdeur bemoedig kan word. Geseënde week vir jou. Tot ziens.